Die groot idee agter hierdie hele netwerkfunksie van AgriSynergy is om landboubesighede wie se kliënte hulle diens wat ons lede is, wat produsente is, om 'n platform daar te stel om hierdie kommunikasie met mekaar te deel. So ek dink daar's drie belangrike bene, dis die produsente, dis die landboubesighede en dis die gemeenskappe. En vanaand se netwerkfunksie was: kom ons bring die produsente en die landboubesighede en die gemeenskappe bymekaar om te praat oor aktuele sake, sake van belang, want ons hoof fokus van al die drie bene, né, is die bevordering en die volhoubaarheid van die landbousektor. En dit begin op plaasvlak. Maar as dit kan nie net eindig by die plaasvlakkie, daar's 'n hele waardeketting. So landboubesighede speel 'n kritieke rol: insetverskaffing, verpakking, verwerking, bemarking. So dit finansiering, groot faset van landbouproduksie. So die eerste plek is fenomenaal dat jy leiers kry wat bymekaar kom en gesprekke hê met mekaar. So landbou behoort nie net aan die boer nie. Landbou behoort aan die hele waardeketting. Die boer is die oorsprong van landbou. Maar die mooi van AgriSynergy is wanneer jy die hele waardeketting bymekaar kry en daar gesprek is met elke rolspeler binne in die waardeketting. Want landbou is eintlik 'n nasionale bate. So landbou behoort aan die hele waardeketting. En wat AgriSynergy doen is, AgriSynergy is 'n platform waar jy elkeen van hierdie rolspelers om 'n tafel kry en sê, hê net 'n gesprek met mekaar. Wonderlik. Dis waar AgriSynergy gaan. Ons is baie opgewonde. Ek dink die aand is baie suksesvol. Daar's lekker skakeling, interaksie tussen die rolspelers en dis op een plek, een geleentheid en dis wat ons wil hê. Ons kan in silo's werk. Ons kan apart gesprekke voer, maar is dit bevorderlik? Dis die vraag. Volgens my, volgens Agri Weskaap, as ons op een platform almal om die tafel kan kry en ons kan gesprekke hê, weet, rond aktuele sake. Ek kyk vanaand, daar's gesprekke tussen individue wat dalk jare laas met mekaar gepraat het. Nie omdat hulle nie van mekaar hou nie, maar hulle het net nie die geleentheid om regtig by mekaar uit te kom nie. So dis Agri Weskaap se hoofdoel om hierdie platform te skep sodat daai interaksie kan plaasvind. En tot voordeel van wie? Van die landbou, die primêre produsent en die gemeenskap waar binne daai boerdery besighede funksioneer.